Ek gaan iets sê vandag en ek wil dit sê en ek gaan dit erken vandag. Dat as jy enige sonde goedkeur, jy's reg, jy luister na 'n gootjie, 'n God met 'n klein letter G, en 'n God wat jou gaan lei na die verderf, na die hel toe. As jy enigsins sonde goedkeur, of het nou, wat ook al, ek wil nie jou naam noem nie, want mense sê mos altyd, omdat jy iets kan sien, dan val 'n mens daar oor, of, ja, ek wil, as jy enigsins sonde goedkeur, is reg, jy luister na 'n God, met 'n klein lettertjie G, en daai God se naam is Satan, Lucifer, en daai God gaan jou lei, na die verderf toe, na die put van vuur toe, 'n verewige en 'n oneindige pyn, wat jy in jou lewe nooit van vir jou sal wegkry nie. Maar ek wil vir jou sê vandag, as jy van jou sonde ontsla raak, en jy glo aan die God, die enige, die almagtige, die onverderflike, die onveranderlike, die God van Abraham, Isaac en Jakob, die God wat die aarde gebegin het, en alles is in die einde toe tot by hom, sy naam is Jesus Christus. As jy na hom toe gaan, dan is hy in staat om jou voor die hel te kan red, jou te kan genees van jou sonde, jou te kan verlos van jou sonde, jou te kan uitkoop uit die sonde mag uit, jou uit te koop uit die slavernij uit van hierdie wêreld, want waar jy kom, wat jy maak, wat jy doen, bring jou in slavernij in. Jy kan slegs van dit af ontsla raak, wanneer jy Jesus Christus aanneem. Halleluja, daar is soveel misleiers en verleiers, wat volke verlei en mislei, kom ons keer hierdie klein dingetjie goed, ons werk om dit, ach, come on man, Jesus Christus het nie om dit gewerk nie, Jesus Christus het die volmaakte prys betaal, daar was lewe betrokke, daar was pyn betrokke, daar was eensaamheid betrokke, daar was uit mekaar uit geskeer betrokke, wil jy vir my vertel, kom ons werk om dit, jy kan nie om dit werk nie, want die volmaakte prys is betaal, as jy saam met hom dit goedkeer, dan sit jy saam met hom aan tafel, dan het jy deel in sy sonde ongeregtigheid, en jy gaan daaraan deel hê. Ons kan nie om dit werk nie, want hierdie heilige God wat ek aanbid, en die heilige Gees wat ek aanvaar het en ervaar het in my lewe, kan nie saam met dit lewe nie. Jy's 'n pastoor, of jy's 'n dominee, of jy's 'n dokter, of jy is wie ook al, dit maak nie aan my saak vandag nie. Wat vir my saak maak is, jy's besig om 'n volk te mislei, 'n volk te verlei, en ek wil vir jou sê vandag, jy gaan met dubbele slag geslaan word, jy kan geensins sonde goedkeer nie, maar wat jy kan goedkeer, is dit, jy kan die sondaar na Jesus toe lei, en Jesus sal hom red, en Jesus sal hom verander, Jesus sal hom 'n nuwe lewe gee, Jesus sal sy uiterlike en sy voorkoms verander, Jesus sal hom sy binnenkant verander, want dit is net Jesus wat het kan doen. Jy kan geensins om sonde werk nie, geensins nie, jy kan geensins om wette werk nie. Ek wil vir jou sê vandag, jy is in 'n boks kryd en jy boks, jy kan nie meer nie, want jy keer dinge goed in jou lewe, wat jy nie kan nie, gooi handdoek in en sê, Jesus, red my,
Come on, gooi handdoek in en sê, Jesus, red my. Ek wil vir jou sê, voordat jy jou asem uitblaas, gooi jou handdoek in en sê, Jesus, red my. En ek wil vir jou sê, vandag, jy gaan verander word in 'n oogwink. En die Here gaan jou help en hy gaan jou verlos van jou verslawing. En hy gaan jou verlos van jou verbittering. En hy gaan jou verlos van jou verharding. Ek wil vir jou sê, jy moet luister na hierdie boodskap. Jy is in 'n kerkgenootskap of jy is by 'n plek, daar is baie ander kerke, daar is baie ander plekke. Ek wil vir jou sê, as hulle bietjie sonde goedkeur, as hulle homoseksualiteit goedkeur, as hulle drank en misbruik goedkeur, ek wil vir jou sê, haastig kom daar uit, en as jy is besig om jou te stuur na 'n verderf toe van pyn en lyding vir ewig, ek wil vir jou sê, Jesus Christus het vir jou die volmaakte prys betaal, halleluja, om een is vir altyd 100% vry te kan wees in hierdie lewe. Ja, maar hulle bid vir my en ek word nie gesond nie. Ek hulle lê hande op, handele op. Ek wil vir jou sê vandag, kom by die regte mens uit. Halleluja. Want daar is 'n vuur van die Heilige Gees. In Handelinge wat in Handelinge geopenbaar is. En daai vuur wil God vir jou gee. Ag man, ek sê vandag vir my vrou en dit maak my opgewonde. Een van die grootste probleme is mense op die, in mense wat vir die Here werk. Ons gaan dinge doen en ons gaan dinge maak en ons gaan dinge verander. Maar die oomblik as jy daai man sien met sy oorbel en sy ore, en jy sien hom in hierdie tattoos, en jy sien hom hoe hy lyk in sy buitekant, wil ek vir jou sê, dan trek jy jou skouers op en jy sê, "Wow, ek wil nie met hom werk nie. Wow, ek kan nie meer nie." Ek wil vir jou sê, Jesus Christus het die volmaakte prys betaal. As jy vandag een van daai ouens is, wil ek vir jou sê, hey, vandag luister na Godse woord vandag, daar is vir jou genade lyn, halleluja, want hy het sy enige gebore seun gestuur vir jou om te sterf, vir jou, en hy het gesterf vir jou, om vry te kan kom, om uit die slavernij gees uit te kan kom, en ek wil vir jou sê vandag, daar is vir jou genade, my vriend, daar is vir jou genade, daar is vir jou liefde, om jou in die hoogwink uit te trek, en vir jou 'n nuwe lewe te gee, 'n nuwe lewe verryk en vry. Dis vir jou, my vriend. Dis vir jou. Halleluja, dame, dis vir jou. Mama, dis vir jou. Een op een probeer jy selfmoord pleeg. Een op een drink jy pille. Jy gaan na hierdie ene toe, na daardie ene toe, na daardie ene toe. Daar waar daar kan niks plaas vind nie. Ek wil vir jou sê vandag, gooi handdoek in na Jesus toe. Halleluja, gooi handdoek in na Jesus toe. Want hy is die verlosser. Hy is die enige gebore seun van God wat vir jou gesterf het. Hy is daar vir jou, om jou in die dag van benoudheid uit te red. Hy is daar vir jou, en die boks kreet om vir jou te sê, ek wil net, jy moet handdoek in gooi, en gooi net handdoek in vandag, en sê, Here, red my, en in die oogwink gaan hy jou red, halleluja, dis die Jesus wat ek ken, halleluja, daar is genade tot hy kom. Mag Here jou net bietjie boodskap, hierdie boodskap jou seën vandag, en jy laat besef vandag, sy genade is daar vir jou, Hy is lief vir jou. Hy is lief vir jou. Ek is opgewonde. Halleluja. Jesus, die salwing van die Here nou oor hierdie telefoon sal vloei in die naam van Jesus Christus. O sababayendela katabarothasi kurabandela kasabayendaya kitalabandela kasabati bendai ribabayendela kusulu kurabayendaya. Ek spreek dit vandag in die naam van Jesus Christus. Dit is joy of the Lord. Ek spreek vandag die liefde van Jesus. Ek spreek vandag sy aanhoudende krag in jou lewe. Ek spreek vandag en ek release oor jou lewe vandag die moed en die krag van God se Heilige Gees oor jou lewe. Dat jy vandag sal besef, hy is lief vir jou. Hy is lief vir jou. Maar luister vandag. Gooi handdoek in sodat hy jou hand kan vat en jou kan lead to the promised land. Maar hy wil jou hê. Hy soek nie omstandighede nie, hy gaan jou seën om jou omstandighede te seën. Die Here seën jou en hy lig jou op en hy versterk jou. En u wat 'n leraar of 'n leier is, luister. Stop dit in die naam van Jesus Christus, want jy's 'n verleier en die Here seën u. Amen. Die Here seën u.